Ons skop vanoggend af met 'n vars reeks genaamd Van Binne Af. Dis 'n reeks wat sommer op praktiese wyse in eenvoudige terme ons geloof wil versterk te midde van die aanslag van die lewe, te midde van wat ons aangaan, net sommer ons geloof wil bou. Vanoggend se tema spesifiek is kopvol. Kopvol. Wat kry die laaste woord in jou kop? Jong, dis 'n mooi antwoord. Jy sien my vrou. Sy kry die laaste woord. O ja. Eerlike antwoord. Is jou kop vol van jouself? Is jou kop vol van die wêreld, verantwoordelikhede, werksdruk, begroting, rekeninge wat betaal moet word, skoolaktiwiteite? Of is jou kop vol van Christus? Waarvan loop jou gedagtes oor? Wat is dit die regte woord? Preoccupeer jou gedagtes heeltyd. Wat gaan aan hier tussen hierdie ore? Waarvan is jou kop vol? Ek dink is baie relevant. Ek dink almal van ons sit met goed wat ons koppe vol maak. Dinge wat ons gedagtes oorheers. Sukkel jy soms om af te skakel na 'n dag? Jy werk en maak klaar met werk, kom jy by die huis en is die werk nog besig. En die stres en die druk. Iemand wat met jou gepraat het op 'n sekere manier. Sukkel jy dalk om in slaap te raak, want jou kop is net te besig. Jy kan nie afskakel, jy kan nie laat gaan nie. Gedagtes, dan as jy die kant toe daai, jy het gevoel gehad van, jy beredeneer 'n ding, en dan 'n minuut of 2 later is jy weer daar. Dit is asof jy oor en oor in sirkels dink. Veral as jy nie kan slaap nie, asof jy so half in 'n besluimende toestand besig is om nog met jou baas te beklei, of besig om nog daai gesprek met jou vrou te voer, en besig. Kom ons kyk wat sê die woord. Filippense, as jy kan, blaai saam my soek toe, hy gaan opkom, maar dit help partykeer om jou eie vertaling, jou eie Bybel met te sien. Filippense 4, vers 8 en 9. Kom in 'n bekende stuk, maar is 2 verse wat ons partykeer so effentjies aanraak. En vanoggend wil ek begin met die fokus op hierdie 2 verse. Paulus wat praat, Filippense 4 vers 8 tot 9. Verder, broers, alles wat waar is, alles wat edel is, die ou vertaling sê eerbaar, alles wat reg, of jy kan sê regverdig is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat 'n deeg of 'n waardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Rig jou gedagtes op daai goed. Dit wat edel, reg, rein, mooi, prysenswaardig, dit wat waar is, waarheid,
rig jou gedagtes daarop. En wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor, en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. So die skrif is duidelik, hy gee vir ons 'n maatstaf, hy sê vir ons, wat is dit waaraan ons veronderstel is om te dink? En as jy jouself nou meet in hierdie skrif, dan dink jy jouself, maar wat op dese aarde gaan in my kop aan? Is dit alles wat waar is? O hemel. Is dit alles wat edel is? Is dit alles wat reg is? Is dit rein? Is dit mooi? Is dit lieflik? Is dit regverdig? Is dit prysenswaardig? Of is ek besig om eintlik, een ou het eendag gesê, te sit met vrot denke? Hier is 'n realiteit, hier is ons 'n kerngedagte. Moenie alles glo wat jy dink nie. Want jy kan 'n klomp nonsens dink. En as jy gaan en gaan aanvaar alles wat in jou gedagtes oppop, of wat in jou gedagtes opspring, dan gaan jy jouself in 'n gat bevind. Want ongelukkig is dit so, dat dit eenvoudig net te maklik is om in negatiewe denkpatrone te verval. Dis maklik, net so. Gebeur net so. Ek gaan nou terugkom daarna, kom ek fokus op nog 1 of 2 skrif, kom ek gooi nog 'n skrif of 2 hierin, net om hierdie plot te thicken it. Kolossense 3 vers 2 en 3, hoor wat sê hy? Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. So ons is veronderstel om hemelse denke te hê, nie aardse vrot denke nie. Aardse goed, tydelike goed, goed wat jou bekommer, goed wat jou bloeddruk opjaag, goed wat jou aan die stres sit. God sê, rig jou gedagtes op die dinge wat daar bo is, waar edel, regverdig, mooi, prysenswaardig, daai goed. Hoor wat sê Efesiërs 4 vers 23 en 24. Efesiërs 4 vers 23 en 24. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Sê saam met my gees en my gedagtes moet nuut word. Kom on. Word nuut. Dan sê, dankie. Andries is wat ek soek. Daar's een ou wat verstaan. Okay. Soveel gelowiges sukkel egter om te breek met daardie aardse vleeslike gedagtes. Die woord sê, jou gees en jou gedagtes moet nuut word. Vry word. Dis een ding om Jesus aan te neem en vryheid van veroordeling van sonde te ervaar. Maar dis 'n ander ding om Christus toe te laat om jou denke vry te maak. Totaal ander ding. Want ek ken soveel gelowiges en ek dink ons kan sê, ek is ook daar. Jy dien al hoe lank die Here, maar jy sukkel met jou denke. Jy sukkel met jou gedagtes. Imagine ons moet alles wat ons gedagtes opkom, uiter. Well. Vir al die vrouens gaan sukkel. Okay. Wat is van hierdie goed wat opkom? Wat is van hierdie goed wat ek nie kan vertrou nie, van hierdie gedagtes? Ek gaan net so 'n paar noem.
Niemand gee om vir my nie. Kyk wat het vanoggend gebeur. Daai ou het nie gegroet. Helm, as jy nie gegroet word in hierdie kerk nie, weet ek nie. Okay. Niks gaan ooit verander in my lewe nie. Ek gaan alles verloor. Ek sien dit kom. Jy van El Nino gehoor. Dis hierdie El Nino gaan vir ons klap. Ons gaan alles verloor. My huwelik is verby. Dis oor. Ek het genoeg gehad. My kinders gaan nooit regkom nie. Oei, jammer. God het van my vergeet, ek sê vir jou. Hy het van my vergeet. Ek het eenvoudig nie genoeg om van te leef. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is nie genoeg nie. Dit gaan net erger word. Dis nog twee, alles loop net altyd verkeerd. Wat op aarde gaan van ons word? Dis van die, ek wil amper sê, ekskuus nou, dis van die stupid goed wat ons koppe opkom. As jy nou dink, dan dink jy, as jy nou rustig is en suiwer kan dink, dan besef jy hoe simpel van die goed is waarin jy dink, want tog is dit waar jou gedagtes gaan. Ek kan nie vriende maak nie. Ek sal nooit wees soos daai een nie. Dit is altyd een of ander gedagte wat vir jou wil sê, jy tref die merk nie, jy mis dit. Jy weeg nie op nie. Nou is die vraag, hoe verander ek my gedagtes? Hoe doen ons dit? Nou vanoggend wil ek net 'n paar praktiese goed ingooi in hierdie mens. Hierdie is nie, Andy Stanley het eendag gesê, it's not a problem to solve, it's a tension to manage. Nie iets wat ek nou vir jou vandag, stap 1 tot 3, hier is Bob se ankel, gedagtes in lyn, 50 jaar in ons. Nee, jy gaan vir die res van jou lewe, ek praat bietjie terug met myself hierso. Wynand, as jy my kan help. Vir die volgende 50, 70 jaar, die wat nog sterk is, dalk 90 jaar, gaan jy met jou gedagtes saam moet leef. Jy gaan maniere moet vind om heerskappy oor jou gedagtes uit te oefen. Anders gaan jou gedagtes jou lewe oorheers. Jy kan nie jou gedagtes ignoreer nie, jy moet jou gedagtes face. Nou Filippense 4 kom Paulus en hy leer ons nie, want wêreldsgewys sal mense vir jou sê, man, positiewe denke, dit gaan werk. Nou is 'n bietjie waarheid daarin. Verseker moet ons positief begin dink. Maar dis nie positiewe denke wat ons moet aanleer nie. Ons moet waarheidsgerigte denke aanleer. Hy begin nie om te sê, wat ook al lekker is, en mooi is en great is, dink daaraan nie. Hy sê, begin te dink aan wat waar is. Want die probleem met daai gedagtes, dis nie waarheid nie. Dis dalk feitelik korrek, maar dis nie waarheid nie. Dis verseker nie God se waarheid oor jou nie. So as jy begin met jou denke aanvat, moet jy begin met waarheid wat jy in jou denke moet intrek. Waarheidsgerigte denke. Die oproep om hierdie dinge te dink, vra,
'n doelgerigte. Daar moet 'n doelgerigte, intentionele effort van jou kant af kom, sê ek gaan my gedagtes verander. So 3 goed, om jou huidige gedagtes en gedagtegang eerstens in beweging te bring. Hier's wat ek dink, hier's wat aangaan in my kop, hier's dit. Om op te weeg watter gedagtes vir jou waar en aanneemlik is, en dan jou gedagtes bewustelik in 'n bepaalde rigting te stuur. Jy het jouself uit nie. In afhanklikheid en onderwerping aan Christus. Nou kom ek brei uit hierop, want dis die essens van wat ek vanoggend wil sê. Kom brei bietjie uit. Eerstens wil ek sê, herken die geraas in jou kop. Herken dit. Herken dit. Die eerste stap is nie om vir jouself te sê, nee man, ignoreer dit, ek mag nie so voel nie. Die eerste stap is om te sê, kom ek erken, dis hoe ek voel. Wat gaan in my kop aan? Kom ek gee dit 'n naam, kom ek gee dit, kom ek benoem dit. Want as ek nie kan sê, dis wat aangaan nie, gaan ek nie hierdie ding kan adresseer nie. Want dit help nie ek ignoreer dit nie. Want môre is hy weer daar. As ek in die krisis is ek tipies besig om dieselfde leuns in my kop te herhaal. En totdat ek nie daai leuns pinpoint en sê, dis wat dit is, gaan ek ver nêrens kom nie. Dit wat ek nie benoem nie, dit gaan my beheer. So wat kan my gedagtes wees? Dit kan wees vrees. Ek sukkel met vrees, ek sukkel met angs. Hier's dit. I sê dit. Dis waarmee ek sukkel. Ek sit met wrokke. Ek verwyd myself vir wat nie gebeur nie. 5 jaar terug het dit gebeur en ek het nie genoeg gedoen nie. Ek verwyd myself. Ek sit met skaamte, skande. Ek vergelyk myself konstant met ander mense. Geweeg en te lig vind. Ek weeg nie op nie, almal anders is beter as ek. Ek sit met katastrofiese denke. Ek is konstant bekommerd oor wat as en ek dink heeltyd aan die slegste goed wat kan gebeur. En dit verhoed my om die lewe te geniet. Want ek is heeltyd besig om myself te bekommer oor wat moontlik verkeerd kan loop. Ek sit dalk met bitterheid. Kan by dit gooi woede, haat. Daai bitterheid oorheers my denke. Ek sit met tekort denke. Ekskuus, daai wat as mentaliteit. Wat as dit? Dink heeltyd ek gaan nie genoeg hê nie, tekort. Ek is skiet heeltyd tekort. Ek sit met selfveroordeling. Kan ook sê selfbejammering. Kan nog goed ingooi, ontevredenheid. Ek is altyd ontevrede met alles. Ek is gefrustreerd. Probeer my bes om dit nie te ken te gee, maar ek is gefrustreerd hier binne. So die eerste stap is om dit te erken. En ek wil bysê om dit te bely. Die meeste van daai goed hou verband met sonde. Hou verband met goed wat ek nie wil laat gaan nie. Goed wat ek toelaat, wat my beheer uit my verlede. Erken dit, bely dit. Wanneer jy dit erken, iemand het eendag gesê, erkenning is die eerste stap tot genesing. Dis
jy nie kan erken, ek sukkel met vrees. Dit kom die hele tyd op. En totdat jy dit nie sê nie, Jolik as jy dit met iemand sê, wat actually saam met jou kan bid daaroor, dan is daar 'n stuk release al klaar. Want jy erken, ek sit met hierdie ding. Ek probeer dit ignoreer, ek probeer dit wegpraat, ek probeer wat ook al, probeer dit aangaan met dinge en maak asof niks als okay is, maar ek sit met hierdie ding. I need to acknowledge it. I need to even repent. Die tweede ding, dalk het jy nodig om daai gedagte te toets. Toets daai gedagte. Nou dat jy dit erken het, toets dit. En die eerste vraag wat jy kan vra, is dit waarheid? Is dit waar? Is dit die waarheid of is dit bloot feitelik korrek? Dit kan wees dat iemand vir my by die werk 'n ding toegesnou het. Nou moet ek myself afvra, is dit die waarheid? Daai persoon sê dit, maar is dit bloot daai een se feite, dit het gebeur, dit het na my toe gekom, of is dit die waarheid wat God oor my spreek? Ok? Ek kan uitbrei op dit. Ek kan sê, wat weet jy werklik? As jy dink oor daai gedagte en as jy wil uitvind wat die waarheid is, wat weet jy werklik? Wat vrees ek nie? Wat van dit wat ek bedink is bloot net vrees en bekommernis? Is hierdie iets wat ek voor God moet bely, wil ek bysit? Wat sê sy woord hieromtrent? Wat sê sy woord oor my? Wat weet ek van God se karakter aangaande my? En wat is die volgende gehoorsame tree wat ek moet neem? Jy sien, ek moet myself, as ek dit erken het, ek sit met vrees. Is daai vrees gegrond op iets wat werklik gebeur het, of is dit bloot hierdie reus wat heeltyd hierdie vrees in my wil inboesem, maar is not real? Wat vrees ek? Wat sê God se woord hieromtrent? Kom in die woord in, wat weet ek van God se karakter? As ons 'n voorbeeld kan gebruik, hier is 'n voorbeeld, alles val uit mekaar, dis die gedagte. Alles in my lewe val uit mekaar. As jy dit so toets, kan jy sê, ja, hierdie deel van my lewe is moeilik. Hierdie seisoen in my lewe is nie lekker nie. Maar alles val nie uit mekaar uit nie, want God is steeds God. Hy is steeds in beheer en hy het hierdie en hierdie belofte oor my lewe gespreek. Ek is nie alleen nie. En weet jy wat, ek kan hulp vra. Ek het mense wat om my is. Wat sal my kan bid. Daar's hoop. Ja, erken wat wel so is, maar daar's 'n groter waarheid wat God oor my spreek. Iemand kan sê, maar nou ontken jy nie, dis nie ontkenning nie. Ek bring bloot die feite voor oë in lyn met God se waarheid. Hier is die feite. Iemand sê eendag, hou op om vir God te vertel hoe groot jou probleme is. Begin vir jou probleme vertel hoe groot jou God is. So ek ontken nie my probleme, ek ontken nie die reus wat voor my staan, ek ontken nie daai vrees en daai bitterheid, daai selfbejammering nie, ek erken dit, maar ek bring dit in lyn met wat sê God se woord oor my lewe. Wat is God se waarheid oor my lewe? En ek kies om daai ding neer te lê by die voete van die kruis en te sê, Here, vat U nou hierdie vrees. Vat U nou hierdie verwyte. Ek sit dit in U naam. En dan, stap nommer 3, vul nou daai ruimte met die waarheid. Moenie net probeer om die leuen uit te gooi nie. Vul die ruimte waar die leuen was met die waarheid. Dis hoekom Filippense 4 vers 8 begin, hy sê, dit wat waar is, dit wat eerbaar is, dit wat reg is, dit wat rein is, dit wat lieflik is, dit wat lofwaardig is, daarop moet jy jou gedagtes rig.
rig jou gedagtes op die dinge wat daar bo is. So as jy daai ding bely het, erken het, jy het getoets aan die hand van die woord, gooi dit uit en vervang dit met waarheid. Hier is die waarheid van God se woord. Let wel, die woord is waarheid. En is so eenvoudig, maar tog sukkel ons. Kom in die woord. Jy's besig om te val vir al wat alleen is, want jy's nie in die woord, waar die woord vir jou vertel, wat die waarheid is nie. Johannes 8 vers 32 sê, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vrymaak. Maar as jy nie die woord oopmaak, en die waarheid begin onder die knie kry, waarheid begin lees, die waarheid begin inneem nie, dan gaan die vyand ons vir jou die leuen so soetkoek glo. En jy gaan nie kon onderskei nie, want jy weet nie wat die waarheid is nie. Maar as hy met jou kom met 'n leuen, sê jy vir hom nee, party. Die woord sê die volgende. Jy hoef nie die woord vers op vers en boek op boek te onthou nie, maar jy moet dan weet, dis wat in die woord staan. Sodat jy wanneer die leuen kom, om kan veto met die waarheid. Hoor hoe mooi staan 2 Timoteus 3 vers 16 is. Dit maklike skrif om te onthou. So lyk altyd Johannes 3 vers 16. Wat van 2 Timoteus 3 vers 16? Hy sê, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Jy moet jou gedagtes vul met waarheid. If you don't do it, gaan jy nooit hierdie stryd wen nie. Want 100 keer op 'n dag kom my gedagte my leuen. En totdat jy die waarheid sterker maak as die leuen, gaan die leuen bly terugkom. Jy moet hom vervang met waarheid. Nie alles wat waar is, moet noodwendig die heel dag bedink word nie. Jy sit met 'n rekening wat nie betaal is nie, maar nou dink jy aanhoudend oor daai rekening. En al die tyd wat jy insit om daaroor te dink, verander niks aan dit. Terwyl jy intussen tyd na beloftes kom kyk waar die Here sê ek sal voorsien, maar intussen tyd vanuit die oorwinningsmentaliteit geleenthede kon sien vir hoe om daai rekening te betaal. Maar nou dink jy in sirkels oor dit wat die probleem is. Jy is vasgevang. Daar's 'n verskil tussen 'n probleemoplossing en om probleme te herkou. Probleem met gedagtes wat twis is, jy herkou die hele tyd die probleem. Jy is nie besig om die probleem op te los nie. Want jou mentaliteit is verkeerd, jy is vasgevang. Dan stap nommer 4, as jy nou die genaas herken het, jy dit bely, as jy dit getoets het aan die hand van die woord, en as jy dit begin vul het met waarheid, met die woord, dan gaan nou oor tot aksie. Doen dit. Doen wat die waarheid sê jy moet doen. Leef dit. Filippense 4 vers 9 sê nie net dink aan hierdie dinge nie. Paulus sê, wat julle geleer het, ontvang het, gehoor het, gesien het, doen dit. As jy die waarheid weet, en jy die voorbeeld daarvan onder gemeenskap van gelowiges, Paulus gebruik homself as voorbeeld, dis nog ons radikaal. So ek nou vir julle moet sê, wat julle by my gesien het, en gehoor het, en ontvang het, doen dit. Dis verantwoordelikheid, nee, wat ons het teenoor mekaar. As jy 'n voorbeeld het van 'n pa wat konstant op sy knieë gegaan het en die Here se aangesig gesoek het te midde van tekortkoming, te midde van dit, as jy 'n voorbeeld gehad het, volg nou daai voorbeeld. Doen dit. Doen die waarheid. Jy sien, jou nuwe denke moet nuwe praktyk word. Jy kan nie net sê, ek dink so 'n bietjie oor die saak, ek voel nou beter,
en dis nou oké, nee. Neem die waarheid aan in jou gedagtes, tree in gehoorsaamheid op en vorm 'n nuwe lewenswyse. Daar's 'n stuk dissipline van dit wat jy nou inneem, dit wat jy in jou gedagtes in die plek van daai leuen sit. Nou moet jy oorgaan tot aksie, dat jy sê, ek glo nou die woord sê, ek is meer as 'n oorwinnaar, so ek gaan begin optree, soos daai oorwinnaar. Ek gaan hierdie sloppie houding van my nou los, en ek gaan met oorwinning uittree. Ok? Hier is 'n praktiese uitdaging, en ek is op pad om te begin afsluit. Anja, jy kan eintlik nader staan. Vang, toets en rig. Wat sê ek? Watter gedagte loop vandag aanhoudend deur my kop? Vang daai gedagte vas. Toets dit en sê, is dit die hele waarheid? Toets dit aan die hand van die woord en rig, waarheen wys God se waarheid my nou? Vang daai gedagte vas, toets dit aan die hand van die woord en slaan 'n nuwe rigting in. Ok? Jou eerste gedagte hoef nie die laaste woord te wees nie. Baie keer kom jy in 'n situasie, krisis slaan jou eerste gedagte. Moenie dat daai eerste gedagte die situasie bepaal nie. Jy kan daai gedagte vasvang en onderwerp. 2 Korintiërs 10, ek het nou nie vandag aangehaal in vers 4 en 5. Jy kan die gedagtes in jou kop vasvang. Jy kan hulle beveel om in lyn te kom met God se woord. Ek wil afsluit met 'n vers, Romeine 12 vers 2, so bekend sê, moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk, oftewel gelykvormig word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed, aanneemlik en volmaak is. Hoe oorwin jy die wêreld? Deur jou denke te vernuwe. Hoe oorwin jy die vyand, die bose aanslag, onderwerp aan God, weerstaan hom en hy moet vlug, maar die wêreld oorwin jy deur jou denke te vernuwe. Jou denke te onderwerp, jou denke neer te lê en God se waarheid aan te neem. Hoor wat sê Paulus, en hier was nou nie beplan nie, ek het gisterand toe ek nou nog 'n laaste keer so 'n bietjie stil raak om die woord, toe kom hierdie skrif op. 1 Korintiërs 2 vers 16, ek lees hom in die 2020 vertaling. Hy sê, wat ons betref, ons het die denkwyse van Christus. Sê gesaam met, wat my betref, ek het die denkwyse van Christus. Dis nou 'n stelling in geloof. Wat ons aanbetref, ons het die denkwyse van Christus. Die Engels sê, we have the mind of Christ. I have the mind of Christ. Ek verklaar dit. Ek aanvaar niets anders nie. En ek kies om Christ, die woord, om myself vol te maak met wat Christus sê, sy woorde, because I have the mind of Christ. Kom ons sluit die oë. Vader, dankie dat ons hierdie oggend so 'n vars uitkyk kan kry op die woord. Dankie dat U vir ons die woord oopbreek, soos daardie manna wat U vir die Israeliete, U volk gegee het elke dag. Maar dat U Gees kom, die woord wat gedeel is, dat U Gees daardie woord relevant maak. Daardie woord laat ingang kry in ons harte, in ons gedagtes.
Here, u begeerte is dat elke persoon hier die denkwyse van Christus sal aanneem. En daarom kom ek nou in Jesus naam en ek verklaar dat elke gedagte hier gevange geneem is tot gehoorsaamheid aan God. Here, ons neem ons gedagtes. Terwyl ons bid, sit net jou hande so op jou kop, hier op jou gedagtes. Here, ek neem my gedagtes nou, gevange tot gehoorsaamheid aan Christus. Ek onderwerp aan u waarheid. Ek onderwerp aan u woord. En ek kies om die leuns wat in my gedagtes opgekom het, nou neer te lê in Jesus naam. Ek kies om die waarheid te vat wat Christus my gee. En ek kies om te bely wat hy oor my verklaar. Ek het die gedagtes van Christus. Ek het die denkwyse van Christus. Ek is die kop en nie die ster. Ek is sy kind. Ek is sy erfgenaam. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat my die krag gee. Dankie Vader. Ons bly in die atmosfeer. Gee jou tyd om net verder te bid, daar waar jy is. Maak jou oor toe, praat met die Here oor jou gedagtes. Net daar waar jy is. Elkeen van ons, as nie een van ons wat kan sê, my gedagtes is altyd 100% in lyn met God se woord nie. Net daar waar jy is, bid. Lê neer. Dankie Vader. Amen.